Oue More Matrix. Ons kyk hier na 'n vraestel van November 2017, se vraestel 2, vraag 2 en dit is 'n locus. Ons gaan nou 'n nok teken. Kom ons bestudeer gou die vraag. So gegee hierso besonderhede van 'n wigvormige volger en die nok as. So as ek net my kamera hier afskuif, sal jy sien hier onder het ons dan daai wigvormige volger met die afmetings Jy kan sien hy lê hier so op 'n horisontale as en daar is die as van die nok ook aangedui. En uh wat sien ons nog hier? So hy beweeg hier links en regs die die wigvormige volger. En dan die spesifikasie sê vir ons hierso: Die volger beweeg heen en weer op die horisontale senterlyn van die nokas. Die minimum afstand vanaf die volger na die senter van die nokas is 14 mm. So dit is van hierdie wigvorme gepunt tot by die middelpunt daarso van die as is dan 14. Die rotasie is dan in 'n kloksgewyse rigting. Dan ons beweging hierso is die nokas verleen die volgende beweging aan die volger. Dit beweeg links met 'n uniforme versnelling en vertraging vir 40 mm oor die eerste 180°. Grade. Dit beweeg verder links met 'n vormige beweging vir 15 mm oor die volgende 90 grade. Dit beweeg regs met 'n eenvoudige harmoniese beweging terug na die oorspronklike posisie vir die res van die rotasie. So met ander woorde, ons het hier drie tipe bewegings: die eerstene, versnelling en vertraging waarna ons moet kyk, dan 'n vormige beweging en dan die laaste beweging is die harmoniese beweging. Instruksies hiersou is soos volg: Teken volgens skaal 1 tot 1 die gegeewe nokas en die wigvormige volger by ehm um, volger by die minimum afstand. Teken volgens 'n rotasie skaal van 30 grade is gelyk aan 8 mm die verplasingsskaal van 1 tot 1. Die volledige verplasingsgrafiek vir verwyderde beweging. Benoem die verplasingsgrafiek en sluit die skaal in. Projekteer en teken die nokprofiel vanaf die verplasingsgrafiek en dan toon die rotasie rigting op die nokprofiel. Toon alle konstruksies. Reg, so dis nou nogal baie inligting wat ons hier sou het, maar baie inligting maak dit op die oondag ook makliker om ehm um, ons antwoord ook uit te teken. Reg, so kom ons begin dan met die ehm um, grafiek. Ek gaan sommer hierdie area hierso gebruik en ek gaan begin met 'n horisontale lyn. So net boord vir my genoeg spasie te gee, teken daar vir my 'n horisontale lyn in en dan gaan ek sommer hierse so op my liniaal, gaan ek 8 mm meet met my passer. So daar's 8 mm en ek gaan 'n plek kry waar ek kan begin en op daai punt gaan ek dan 8 mm uitmerk. So dis 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 So ek merk 12 die gelyke dele van 8 mm uit omdat ons werk hierso met 30 elke 30 grade is gelyk aan 8 mm en dit is dit dan die rotering rondom die as aan. Al die ripunte gaan ek net vir vertikale konstruksielyne inteken wat ek dan net liggies op projekteer hierso en daar is al 12 punte. Ek gaan benoem hom ook dan hierso van 0 grade. So daar's 0, 30, 60, 90 grade, 120, 150, 180, 210, 240, 270, 300, 330, 360 grade wat dan benoem is daar. Kan net my bord dan so 'n bietjie afskuif dat ons spesifiek hierso kan fokus op die grafiek. Die eerste beweging hierso is beweeg, ehm, um, so die volger beweeg links met 'n uniforme versnelling en vertraging vir 40 mm oor die eerste 180 grade. Nou in hierdie geval gaan links ehm um, gaan basies op wees. So ek gaan nou 40 mm merk op die 180. So ek vat weer eens uit my liniaal hierso en ek meet hierso dan 40 mm op my liniaal net uit. Ek plaas dit op die 180 sodat ek daai hoogte daar kan merk. Nou as ek nou my ehm um, verdelings hierso gaan doen, gaan dit makliker wees omdat hierdie 1 2 3 4 5 6 verdelings is, gaan dit makliker wees om hierdie want diso van daar tot daar ook in 6 gelyke dele te verdeel. So ek gaan nou 'n konstruksie metode hier gebruik om dit te doen. Daai punt gaan ek nou net hierso so, so horisontaal oorvat om daai hoogte uit te merk en dis alles nou konstruksielyne. So vir die versnelling en vertraging gaan ek hier 'n konstruksielyn hier uitteken en op hom gaan ek 6 gelyke dele met my passer merk. Hierdie 6 gelyke dele kan nou enige grootte op die passer wees om ons wil dit nie te groot maakie jy wil hê dit moet inpas hier op die lyn so daaroor is 2 3 4 5 6 dele daai laaste deel so met ander woorde ek hom net daar merk daai laaste deel verbind ek dan met die hoogste punt wat hier die versnelling en vertraging kan wees dis die 40 mm so kom net so gaan verbind. So ek het 'n ligte konstruksielyn daar getrek en voor ek hierdie liniaal beweeg, gaan ek nou sommer nog 'n liniaal gebruik. So jy kan of jou bordse liniaal gebruik of nog 'n driehoek en jy kan dit dan net so onder om gaan plaas. Hierdie liniaal wat ek nou hier het, hou ek vas asof hy my tafel is en dan kan ek hierdie liniaal kan ek op hom gly en hy gaan altyd parallel bly met die lyn wat ek reeds getrek het. So daai punt daar skuif ek dan oor tot op daai lyn selfs hierso. En so bring ek dan al ses punte bring ek oor tot op daai lyn en dit gee dan vir my ses gelyke dele. Reg nou hierdie ses gelyke dele en wil ek nou vir die versnelling vertraging presies na nou die middelyn toe ehm um, vat. So wat ek gaan doen is die boonsteene is reeds daar en die ondersteene is reeds daar. Ek gaan nou net die volgende ene, gaan ek net liggies, ek homie is in teken nie. Ek ehm um, vat hom sommer net oor en dan merk ek om op die derde lyn, maar dis mos die middelste lyn. So sô bring ek elkeene oor. Dan nog net daai laaste een. Raaksie so daaroor so is my 6 punte nou op hom uit gemerk. So die hoogste punt van my ehm um, eh uh, versnelling en vertraging gaan daar wees. Die laagste punt gaan dan hier by 0 wees. So wat ons doen is ons verdeel dit in twee groepe. Die eerste 3 punte gaan hier vanaf 0 af beveer na elke punt hier daar op die middelyn. So dit is nou my konstruksie lyne wat ek dan gaan inteken. Jy so sien dat hierdie lyn hier in die middel behoort hierso reg deur te hardloop tot by daai punt. Nou werk nou swaai ek rol om en ek gaan nou die boonste punt toe en die volgende drie punte word dan verbind vanuit daai hoogste punt af. Draks so daarso is my konstruksie vir my versnelling en vertraging. So ons begin hierso by punt 0 en dit is waar ons kurwe gaan begin en hy beweeg dan 1 regs en 1 op. En dan weer 1 regs en 1 op. So dis op die tweede skynslayn daarso. Die volgende punt gaan presies in die middel wees. Dan is dit van hier af is dit weer 1 op en 1 regs en 'n een op en een regs op die volgende lyn en dan eindig hy weer daar. Met anderwoorde dit is dan my versnelling en vertragingskurwe wat ek dan hier ingeteken het. Ek kan nou gaan en ek kan hierdie punte met mekaar gaan verbind. So ek doen dit sommer so. Van daar af ek gaan ek kom 'n bietjie meer kyk of ek hom hier reguit kan bring tot daar en dan draai ek hierdie die rol nou om. en dan kan ek hierdie punte bok so gaan verbind en dit is 'n perfekte kurwe van versnelling en vertraging. So die volgende deel van my vraag behels dan die beweeg verder links met 'n eenvormige beweging vir 15 mm oor die volgende 90 grade. So hier is ons 30 60 90. So met ander woorde op 270 gaan ons nog 'n verdere 20 mm op beweeg. So ek gebruik weer my passer hiersom en dan meet ek op my passer 20 mm. So dit is skius is 'n verdere 15 mm. Ampa maak ek 'n fout. So ek meet 'n verdere 15 mm hoor. Ek merk dit hierso op die punt wat ek reeds het en daai punt bring ek dan van hier af hoor nou 370. Nou kan ek net daai hoek van hier af, kan ek gaan verbind met die 270 en nou is ons by ons volgende punt wat dan nou die harmoniese beweging gaan wees van daar af terug tot by 360. Nou kom ons kyk gou weer na die volgende situasie. Ons het drie verdelings En as ons nou harmoniese beweging gaan doen, gaan ons daai hoogste punt daar in 'n horisontaal oorbring. So met ander woorde, as kyk ge hoeveel dit ons gestyg het was 40 mm + 15, so dit is met ander woorde 55 mm. So die helfte van die 55 mm moet ons dan hierso bepaal. So die helfte van 55 is dan Ehm, um, verfonteinous is 27.5. So kom ons toets dit gou. Daar is 27 wat ek meet hier op my passer, so ek vat hom van hier af, meet hom 27 en dan daai half wat ek daar probeer inmerk. Ek gaan hom gou toets. Daai lyk soos die middel en as ek hom daar sit lyk dit nogal amper reg, so ek kort nog so dikkie van 'n millimeter, daai ekstra millimeter. Sy so kom nou daar plaas, boort hy reguit te werk. Reg en daar trek ek dan vir my 'n konstruksiesirkel. So 'n halwe boog. Ek kan hom enige kan, enige kant toe getrek het, maar kan nie daarvan as my konstruksies binne die grafiek is nie. Reg en dit verdeel ek dan in 30 60 grade. So daar's my 60 grade 30 en swaai hom ook om. om net om eintlik net presies so gemaak. Daar's my 30 grade. En hier is nog 60 grade. En hier is dan die horisontale lyn wat ek ook so 'n ses gelyke verdelings Omdat ek ses gelyke verdelings hier het, wil ek ses gelyke verdelings ook daai. So wat ek gaan doen is, hierdie is mos 8 mm, so ek gaan net 4 mm dan bysit. So daar's die middel daar. Hierso is die middel 4 mm daar en dan hierso is nog 'n verdere 4 mm. So dit gaan vir my ses verdelings dan gee want dan hier kan gaan inteken. So om die harmoniese beweging dan te kry, gaan ek al hierdie punte van die sirkel af horisontaal oorteken as 'n konstruksie. Ek doen dit in die middel en dan Graanous, dit is eintlik maklik. Van die bo af begin ons kurwe, so ons gaan een regs en een af. Een regs en een af. Een regs en een af. So hy's nou in die middel. Dan is dit weer een regs en een af. Een regs en een af. So daar is my kurwe dan uitgemerk of uitgeteken. En nou kan ek weer met 'n Franse kurwe of 'n flexiekurwe kan ek nou hierdie boog gaan inteken. So ek begin sommer daar. Kom ons kyk of ek hom hier kan. Dit bend numbering ek depend hierso oor. Net, ja, hy wil net 'n so lekker aanmerk hier nie, so ek gaan hom net vatter daar. En dan gaan ek hierdie punte hierso net met 'n meer ronde kurwe hier kan in verbind. Reg, nie so mooi soos die vorige ene nie, maar goed genoeg. So die laaste stap hierso by die ehm um, verplasingsgrafiek is om hom te benoem en dan ook die skaal in te sit. So ek benoem hom dan verplasingsgrafiek. dersbeere dit is te plaasings gra fik en hy word gedoen hierso teen 'n skaal skaal 1 tot 1 en 8 mm is gelyk like aan 30 grade, elke 30 grade. So nou dat ek dit het, gaan ons begin hierso om ons ehm um, nokvolger en die nokas in te teken soos wat dit vir ons gegee is op die vraestel. Ek gaan net hierso die basis van daai grafiek gaan ek net oorvat en dan kan ek van hom af werk. So ek gaan nou somme hierdie area hierso gebruik en ek gaan hier vir my 'n vertikale as n teken. So met ander woorde my minimum radius van daai punt tot by die middelpunt van die as, het ons gesê in die vraag, moet ek dit net gou-gou gaan opsoek. So die minimum radius was 14 mm. So ek gaan van my liniaal af, gaan ek weer 14 mm hier uitmeet. So as ek dit hier vat en ek maak 'n senterpunt daar, is dit die middelpunt van my nokas. Ek trek sommer my minimum radius hiersoos as 'n konstruksiepunt in en dan gaan ek nou ek sien my uh nokas is deursnede 14. So ek gaan radius 7 meet op my passer. En hier is nou 'n klein sirkel wat ek hier met trek. Ek is nie baie lief voor om dit met 'n passer te trek nie, want die passer soms kan gly. Dit lyk vir my dit lekker uitgewerk. En dan van daai punt af teken ek dan vir my senterlyn dit in. En ek gaan dan my nokvolger ook kan inteken. So die nokvolger is 8 mm breed en hy's 'n totaal van 48 mm lank en dan het hy sy hoek wat dan ook ehm um, 8 mm is. So my punt gaan hier begin presies op die minimum radius. En wat ek nou gaan doen is ek gaan 8 mm hier meet. So ek gebruik sommer my liniaal met 8 mm. Daar trek vir my ligte konstruksielyn hier in. En van daai punt af meet ek dan 4 mm na bo en dan 'n verdere 4 mm na onder. So dit gee dan vir my my breedte van my volger wat ek nou net sommer so konstruksielyne hierso inteken. Kan jy sien wat ek nou eintlik daar gedoen het? En dan gaan ek weer terug aan hierso na die punt toe en ek kan daai punt dan gaan inteken daar ons 'n buitelyn. Sy so totale lengte het ek gesê is 48 mm, so ek meet dan sommer op my liniaal weer. 48, so ek merk dit hier af. Daar's 40 en 48 mm van die punt tot op die einde daar. En dan kan ek hier my nokvolger voltooi. En as so jy dit wat ek nou geteken is, alles wat vir my gegee is in my ehm um, vraag. So as ons nou hier kyk na die assesseringskriterieë, sal jy sien die gegee plus die minimum radius en dan ons afstande hierso van die verplasingsgrafiek en dis alles 5 punte wat jy daar kry deur net daai gedeelte van die vraag met anderwo hierdie dan in te teken. Ehm um, dan die grafiek konstruksie, daarso sien jy is nog ekstra 7 punte. So ons het al reeds hierso 'n klompie punte gekry deur die maklike werk eintlik te doen. So kom ons gaan weer terug daaroor so, na ons nokprofiel. Sien so, nou dit ons ons ehm um, folger en nok as ingeteken het, kan ons begin met die konstruksies wat ons nodig het om die nokprofiel te teken. So ons werk met 'n sirkel en wat ek gaan doen is Ek kan hierso my sirkel verdeel in die 30 grade. So dit is 12 gelyke verdelings van 30 grade elk. En dan net hier die horisontale een in hier inteken en dit kan ek dan ehm um, benoem. So ons begin hier so op 0 grade en die vraag sê dat hy draai in 'n kloksgewyse rigting. So as hy kloksgewys gaan draai, beteken dit ons moet hom anti-kloksgewys nommer. So met ander woorde my eerste 30 grade gaan dan hier so wees met die 60 grade hier. Ek net sien dat hy lekker inpas hier so. So daar's ons my 60 grade en dan 90 grade wat ek sommer hierso so gaan nommer 90 grade dan het ons die 120 150 en dan is dit 180 hier 210 240 En dan hier so bo weer het ons die ehm um, 270 grade dan het ons 300 330 hier en dan is dit weer 360 waarmee hy gaan eindig daar. So dit is dan al die 30 grade uit gemeet. Maar as ons nou hier kyk na nou hierdie harmoniese beweging, het ons mos nou tussen elke eene ook gaan konstruksielyne insit en om vir ons akkurate beweging te gee, moet ons dit in die laaste, so dis 1 2 3 hierdie laaste graad, ons so moet ons gaan verdeel die hoeke. So die eerste eene wat ek wil verdeel, so en som hierdie een hierso, dis maklik. Hy word verdeel hierso teen 45°. Grade en dan as ek nou hierso so 'n 30 grade hier opsit en trek sy my van daai punt af in dan is daai en ook verdeel en dan het ek nou nog hierdie verdeling hierso wat ek net insit so hy gaan dalk nou klein bietjie anderste werk. Kyk ek kyk gou-gou of kom hierso kan kry so as ek hierdie 45 saam met die 60 grade hoek hierso bevind vir die jy lei daai hoek ook in twee gelyke dele. So is 'n bietjie speel met die driehoeke en dan se uiteindelik maklik om dit ook te doen. Reg, so kom ons begin by ons eerste 30°. Grade. Nou alhoewel die nokvolger hier so horisontaal hè, gaan ons hierdie punte nog steeds soos altyd hier na hierdie vertikale lyn te bring en dan sal ons dit van daar af oorrol na die regte grade toe. So, so daar som in my eerste 30°. Grade en dan bring ek sommer hierso my hier so 60 grade 90 grade 120 150 en dan is ons hier by die 180 grade. So dis die versnelling en vertraging beweging wat ons nou gaan uitmaak. So ek gaan my passer vat. Ek gaan elke keer dit in die middelpunt van die as sit en dan gaan ek begin met my eerste 30 grade daarso en ek gaan hom omswaai hier so tot by 30 grade. Ek trek maar die konstruksiesirkels in sodat ek kan sien wanneer ek 'n lyn afhandel het. So hierdie is dan die 60 grade. Maar dan die tweede eene is hier so. Dan het ons die 90 grade hier so. Wat ek ook kan omswaai, daar's my 90. Volgende eene is dan die 120 grade. Dan is dit die 150 grade. en dan my laaste een hierso is dan 180 grade. Regsie so daarsoos my eerste punte gemerk. So wat ek nou kan doen is ek kan dit maar net gaan duidelik maak sodat wanneer ek net na die kurwes moet inteken, dan kan ek dit ook so doen. So daarso is tot en met 180 gemeet. Hy gaan nou verder hierso na links beweeg so Die linksbeweging is eintlik in as ons nou as hy nou hierso op en af beweeg het, is dit nou nog 'n opbeweging. So is die volgende 3 hoogtes wat ek dan hier inmeet. So ek gaan nou sommer omdat ons nou aan hierdie kant werk, gaan ek nou sommer die volgende hoogtes gaan ek dan onmerk aan hierdie kant. So dis 210 wat ek nou in teken. Dan is dit 240 en dan 270 bly net daarbo. Reg, so dit is aan al die punte daar ingemerke. Nou kom ons by die harmoniese beweging, so dit is nou weer 'n regwaartse beweging in hierdie geval, 'n um, afwaartse beweging wat ek hier gaan afmerk op die vertikale lyn. So daai punte bring nou oor. En net sore tegniek jy mekaar raak nie gaan ek hulle so klein, bietjie donkerder net merk sô so dit is dan die tweede eene daar dan die middelstene en ek merk hom net so bietjie donkerder op daai lyn dit is jy kan jou eie manier ook gebruik as jy wil solank dit net akkuraat en reg is Nou ja, ek dink ek het al die punte hierso ingemerkt. So kom ons begin heel bo. So ons het klaar 270. Nou bring ons die eerste een daarso en hy lê dan tussen 270 en 300 soos 'n ekstra 15 grade wat ek dan daar kan inteken. My volgende hoogte lê dan presies so op ehm um, 300 So dan 'n 300 ook in. Die volgende ene lê dan hierso tussen 300 en 330 en dit is hier in die middel. So ek bring hom dan oor tot by daai punt daar. En dan is die volgende ene is dan op 330 en dan die laaste twee is dit tussen 330 en die laaste eene eindig mos weer presies op 360. So as ek nou my punt hier gaan merk, het ek daai punt. Ek het daai eene. Daai eene daar. Daai eene daar. En daai eene daar. So hy gee so beweging daarso. Regs, so nou kan ons gaan en ons kan hierdie punte gaan verbind met ons franse kurwes. So kom ons kyk gou wat het ons hier as ek die ene hier probeer verbind. Dit so is 'n reëelike regheid beweging tot daar. Van hier af gaan hy sy so bietjie skerp begin draai tot daar. En dan begin hy hier om te kom. So kom ons kyk of ons dit jy kan inteken soos wat hy daai beweging begin kry. Gneet hy kyk ek's besig om die kurwe of die punte te mis hier met my kurwe. Uiteindelik kyk of mense so drie punte op 'n slag beso kan kry. Wanneer dan begin hy jol wat weier te raakie so, so ek wil graag hierdie groter kurwe probeer gebruik om te kyk of ek bietjie beter of bietjie meer akuraat kan teken. So soos wat hy nou hier begin swaai. Like daai vir my regelik goed tot in daar bo en dan gooi ons hom Daar so, en daaraf. So dan word dit weer 'n bietjie fyner werk hieso, so. so ons kyk gou of ons hier net die boog so kan inteken terwyl hy so kurwe so begin draai. En dan wil ek om van hier af weer omswaai. en dan daai laaste stukkie wat ons nou nog het kom hy daar by mekaar weg en dit is dan my volledige ehm um, nokprofiel wat ek dan ingeteken het. So daar's 'n paar details wat ek nou nog moet byvoeg. Ehm um, so hierdie as hierse so ons gaan herseer hom teen so omtrent 45°. Grade. en dan moet ek net hier 'n senterlyn ook insit want dit is 'n ehm um, aldanse as wat ons hier gebruik. Senterlyn in en dan is dit een belangrike ding nog wat hier moet aangedui word wat ek vraag vir my sê en dit is die rigting waarin ons nog draai. So ek dui hom sommer so aan met 'n donkerer streepie en 'n ligter streepie so hy wys dat hy in 'n klokswyse rigting daar draai. En as ek nou so kyk, lyk dit vir my ek het al die besonderhede wat ek moet hê. Alle konstruksies is getoon, rigting is aangedui. Ek het my plasingsgrafiek, ek het hom benoem. Ek het al my konstruksies daar ook in. Ek het my nokvolger, nok, nok as yarsering en dan het ek die nokprofiel. En dit is aan die einde hiervan hierdie vraag. Dit is 2017 November uh vraestel vraag 2.